Ek dink baie van ons het groot geword met die tafelgebed van seën die hande wat die kos voorberei het. Maar ek dink na die jaar wat ons beleef het, is ek ook daar wat ek sê seën die hande wat die kos hier op die bord hier voor my geplant het en geoes het. Die hande wat daai kos verpak het, dalk in 'n blikkie op 'n trok gelaai het of dalk op 'n rak uitgepak het. Die hande daar by die betaalpunt, wanneer ek die voorreg het om te kan betaal, en die hande wat dit in die sakkies pak, seën die hande wat daarvoor betaal het. Ons vergeet, daar's iemand wat gewerk het, sodat ons daai kos kan koop. Seën die hande wat die trollie vir my top in my kar stoot en help inpak. Seën ook die hande wat 'n drip opsit, die hande wat vir ons help petrol ingooi. As ons by 'n restaurant sit, die hande wat die koppie koffie of die bord kos vir my bedien. Daar's soveel hande dat ek wil sê, ek... Stefan Joubert wat my leer, jy hoef nou nie meer te sê, maak my opreg dankbaar nie, Here, ek is opreg dankbaar. En hierdie geseënde hande vra, hoe kan ek tot 'n verdere seën wees vir ander mense wat minder as ek het?